Iemand wat vir my sê ek loop met my Bybel onder my arm as digitale bemarker. Maar ja, ek wil vandag net sê ja, ek doen. Want as ek nie my Bybel gehad het nie en nie my geloof gehad het nie en nie my passie vir die koninkryk gehad het nie, sou ek nie hier gewees het waar ek nou is nie. Want Vader het vir my kom wys 'n plan wat vir my sal werk. Hy het vir my die wysheid kom gee en kom wys, my kind, kyk hierdie kan vir jou werk van die plaas af as jy net jou beste gee. En ek het daai kans gevat. Ek het daai leap of faith gevat. Maar ek het dit nie gevat as uit my mensweesheid nie. Ek het dit gevat omdat ek 'n Vader gehad het wat my gelei het. So het my hemelse Vader my gelei op digitale bemarking en dit is 'n plan wat werk. Daar is tans hoeveel Suid-Afrikaners wat miljonêers word daardeur. So as ek dan volgens iemand loop met my Bybel onder my arm, sê ek ja, ek doen, want ek kan nie dit sonder dit gedoen het nie. Ek kan nie sonder dit hier gesit het en vir jou daar buite sê, luister, vat daai leap of faith vir digitale bemarking, dit verander lewens.